Eendag het 'n vrou met my 'n afspraak gemaak om my te kom sien. En terwyl ons so gesels, sê ek van nou, wat pla, want ek kan sien sy's baie gestres en sy voel glad nie lekker nie. Ek sê van wat pla? Sy sê nee, sy het slegte nuus gekry, sy is gediagnoseer met kanker. En ons gesels so, ek sê van maar wat wil jy hê? Sy kyk my so, sy sê ek wil nie kanker hê nie. Ek sê van nee, is reg, ek vra maar wat wil jy hê? Sy sê ek wil nie kanker hê nie. En so het dit 3 keer aangaan dat sy later kwaad raak en amper haar stem verhef en sê ek wil nie kanker hê nie. Ek sê vir haar, luister nou, luister mooi wat ek vra voor die antwoord. Wat wil jy hê? En sy bly so rukkie stil en sy sê ek wil gesond wees. Ek sê daar is hy. Onthou, jou brein verstaan nie die negatief, die nie nie. Hy vat die kern van die sin, dis die frekwensie. Kanker, kanker, kanker. Toe sy verstaan, fokus op die gesondheid. Fokus op dit wat jy wil hê. Hoeveel keer fokus ons op goed wat ons nie wil hê nie. Pas op daarvoor.